Het jy al ooit gewonder hoe 'n pyporrel werk, waaruit 'n orrel bestaan en of jy as orrelist of orreliste in 'n noodsituasie self iets sou kon doen om die orrel weer speelbaar te maak? Kom saam met my op toer waar ons kyk na die werking van 'n pyporrel. Soos wat jy dalk weet, is nie een orrel dieselfde nie. Ons kry byvoorbeeld kerkorrels, konsertsaalorrels en eenheidsorrels. Alhoewel daar beduidende verskille tussen hierdie paar tipes orrels is daar algemene faktore waaruit alle orrels opgemaak is. Alle orrels bestaan uit die windvoorsiening wat die windmotor en die balge behels, die klaviatuur wat die toetse en die manuale behels, die windlade wat die kleppekas is, en inderdaad bestaan alle orrels uit orrelpype. Die mees bekendste deel van die orrel is sekerlik die pype wat ons in die front van 'n orrel sien, soos wat ons hier sien in die front van die pragtige Zeilman-orrel. Maar het jy geweet dat daar honderde en soms duisende pype agter die front van hierdie orrel woon? Die pyporrel is soos 'n huis met verskillende kamers. En in hierdie huis woon daar verskeie orrelklanke. En net soos wat ons as mense se families bestaan uit oud en jonk en van groot na klein, so bestaan die pyporrel klankfamilies van laag na hoog. 'n Voorbeeld hiervan is oupa 16 voet, pa 8 voet, ouboet 4 voet en kleinboet 2 voet. Die families van orrelpype is hoofsaaklik in twee groepe verdeel, naamlik die labiale en die tongwerke. Die labiale pype produseer klank deurdat die orrelwind deur die voet, deur die kernspasie, voor en agter verby die bo-labium vloei en die volume lig in die korpus in vibrasie sit. Ons hoor dit dan en herken dit as 'n hoë of 'n lae klank. Met hierdie prinsipaal eenvoetpyp kan ons 'n voorbeeld hoor van 'n hoë klank. Nou gaan ons kyk na die tongwerke. Soos wat jy kan sien, het die tongwerk geen bo- of onderlabium nie. Maar wanneer ons binne in die voet kyk, kan ons duidelik die keel sien, die tong en die stemkruik. Die tongwerk produseer klank deurdat die orrelwind die tong teen die keel laat vibreer. Hoe korter die tong, hoe hoër die noot en hoe langer die tong, hoe laer die noot. Nou dat ons meer weet hoe orrelpype werk, wil ek graag vir jou vertel hoe die stemming van 'n orrel werk. Soos jy weet, is die pyporrel 'n windinstrument. Die invloed wat wisselende temperature op die snelheid van die orrelwind het, veroorsaak dat in koue weer die orrel se toonhoogte sal daal en in warmer weer, wanneer die temperatuur styg, die orrel se toonhoogte sal styg. As gevolg hiervan is pyporrel se toonhoogte nooit konstant op 44 Hz nie. Wanneer die temperature in die winter verander na die temperature in die lente, styg die labiale pype se toonhoogte na 'n hoër toonhoogte, na mate dit warmer word. Die orrelstemmer stem die orrel dan die labiale en die tongwerke by die mees algemene temperatuur wat in die gebou voorkom op daai spesifieke tyd van die jaar. Omrede ons in Suid-Afrika baie hoë somertemperature en baie lae wintertemperature het, word orrels oor die algemeen 2 keer per jaar gestem. Maar is dit nie frustrerend wanneer jou orrel se tongwerke 'n paar weke nadat die orrelstemmer daar was, weer uitstem is nie? So waarom ontstem die tongwerke? Die rede vir hierdie algemene verskynsel is na mate dit warmer word, swerf die labiale pype se toonhoogte na 'n hoër toonhoogte, terwyl die tongwerke se toonhoogte oor die algemeen op dieselfde plek bly waarby die orrel as 'n geheel gestem was. Hierdie verskil in toonhoogte wat ons hoor tussen die labiale en die tongwerke, is wat dit vir ons laat klink dat die tonge uitstem is. Maar natuurlik is 'n tongwerk 'n baie sensitiewe pyp
Enige stof, enige tonge wat los is of motte in die pype sal definitief veroorsaak dat die tongwerke uitermate vals gaan. So hoe skoner die tongwerk, hoe meer stabiel sal die stemming daarvan wees. Nou dat ons oor stemming gepraat het jy al ooit gewonder hoe orrelpype gestem word? Ons is hier by die pragtige Zielman orrel wat in die gereformeerde kerk die Kandelaar in Pretoria gebou is in 1988. En hoe so 'n stemproses van 'n tongwerk werk is, 'n mens gebruik altyd 'n stemregister. In hierdie geval gaan ons die oop fluit 4 gebruik en ek kan jou laat hoor hoe dit klink. Daar gaan ons die fluit karakter hoor. Ek gaan nou die roerskaal my 8 wat die tongwerk is wat ons gaan stem bytrek en dan sal ons luister na die verskil in die klank. Ons gaan 'n swewing hoor daar. Nou daai is nou die klank wat uitstem is. Ek gaan nou luister na dit en dan gaan ons dit stem. Ons stem die tongwerk deur die stemkrik op of af te tik. In die geval is die pyp laer en nou gaan ek hom hoor stem, so ek gaan die stemkrik aftik. Daar is die tongwerk nou in stem. Soos wat ons nou net die tongwerk gestem het en wat dit uitstem was, kan ons ook nou hoor dat die labiale pyp is uitstem uit. En wat ons nou gaan doen is ons gaan hom ook weer in stem sit en daar is ook 'n stemregister wat die prestant 8 is en die pyp wat nou uitstem is die oktaaf 4. So wat ek gaan doen is, ek gaan nou omklim en in die orrel ingaan en dan gaan ek vir julle presies wys watter gereedskap ek gaan gebruik en hoe hierdie spesifieke labiale pyp gestem word. Hier is ons nou en dit is die oktaaf 4 wat uitstem is en ek identifiseer dit weer eens, voel ek met my hand en ek voel en ek gebruik my stemhamertjie. Die stemhamertjie is gemaak juis vir die stemrolle want hier kan ons sien dat die orrelpyp, die labiale orrelpyp het 'n stemrolletjie. Daar's verskeie maniere hoe labiale pype natuurlik nou gestem kan word. Stemskyfies en in die geval is dit die stemrolletjies. So hier gaan ek dit nou stem. Soos wat ek toe luister ek na hoe die stemming verander. Soos ons nou kan hoor, is daar geen meer swewings in die klank nie. Dit beteken die orrelpyp is nou in stem met die stemregister. En dit is ons doel. Geen van hierdie orrelpype waarna ons nou net geluister het, sou kom praat as daar nie wind deur dit kon vloei. Die orrelwind word opgewek deur die windmotor en beweeg deur die windkanale na die verskeie regulateurs waar die wind onder spesifieke winddruk geplaas word. Net soos wat ons as mense asemhaal en dan praat, so is die longe van die orrel gevul met wind om die pype te laat klink. Op die windlade staan die pype en onder die pype is die kleppe. Nou wat die kleppe betref, is daar soveel verskeie maniere om die kleppe oop te maak. Ons kry byvoorbeeld reinmeganies, elektromeganies en elektropneumaties, pneumaties. Al hierdie sisteme is verskriklik ingewikkeld. Maar ek wil graag met julle deel 'n spesifieke sisteem wat oor die algemeen baie populêr is in Suid-Afrika. Die sogenaamde membraansisteem. Die membraan is 'n leersakkie wat deel is van die meganisme om die klep oop te maak. Oor die langtermyn verouder die leer van die klep en skeur dit. Daardeur kan die klep nie meer oopmaak nie. So die membraansisteem is algemeen bekend daarvoor dat daar op 'n stadium membrane vervang moet word. So nou dat ons weet dat daar verskeie maniere is hoe die klep oopgemaak word, wat gebeur eintlik wanneer jy die toets druk? So wat gebeur as jy die toets druk? Hier kan ons sien dat by 'n meganiese orrel is die toets direk aan die ventiel verbind. Die meganiese stelsel het oor die eeue heen al bewys dat dit die beste moontlikhede vir artikulasie van orrelmusiek bied. Die rede hiervoor is dat die orrelis presies beheer het oor die oop en toemaak van die ventiel. Met ander woorde, die orrelis kan die pype nie net laat spreek of stil maak nie, maar ook die pype vinnig of stadig laat aanspreek. By alle orrels is daar 'n manier om die registers aan en af te sit.
In die geval van die meganiese orrel is alles rein meganies. Ek gaan nou vir julle die registeraksie demonstreer deur hierdie register uit te trek. Soos jy kan sien, trek ek die registertrekker uit en dit veroorsaak 'n meganiese beweging wat die sleepaksie oop en toeskuif. Deurdat ons nou meer weet hoe 'n orrel werk en waaruit 'n orrel bestaan, kan ons nou gaan kyk na wat jy as orrelis of orreliste self kan doen in daai paar minute voor die erediens wanneer daar dalk iets fout gaan. Soos wat jy uit ervaring dalk al beleef het, kan daar moontlik met 'n orrel soms 'n heiler ontstaan of iets kan vashak en dan kan jy nie orrel speel nie. Nou, jy as orrelis of orreliste sou self hierdie probleem kon oplos. En dit is eintlik heel eenvoudig. Dit handel daarom dat jy die pyp uit die gat uittrek op die windlader. En dit maak nie saak wat se orrelstelsel jy het nie, of dit meganies is, elektromeganies, pneumaties. Dit is altyd dieselfde, die pyp staan op die windlader in die pyprak. So ek gaan vir jou demonstreer hoe jy die pyp uit die pyprak kan uittrek. Nou wat het ons nodig om hierdie te kan doen? En dit is eintlik heel eenvoudig, ons het net 'n stukkie papier nodig. So, wat ons gaan doen is, ons gaan heel eers identifiseer watter pyp is dit wat nou aanhou praat. En hoe ons dit doen is, ons gaan rustig aanvoel en rondom die bokant van die korpus van die pyp sal jy voel die wind blaas uit. En soos wat jy nader kom, sal jy ook 'n verandering in die klank hoor. Maar dit is baie nodig om nooit te hardhandig met die pyp te werk, want die materiaal is verskriklik sag en kan baie maklik buig. So ek luister nou en ek soek en ek vind dat dit is hierdie pyp en ek gaan gewoon die pyp oplig. Daar is die pyp nou afgesonder en kan nou nie verder praat nie, want fisies blok die papier dat die wind in die voet invloei. Wanneer die orrelstemmer weer by die orrel kom, sou hy die oorsaak van hierdie probleem kon hanteer en dan dit herstel, of dalk net verstel. Soms is die windlader op 'n redelike ongemaklike plek om by uit te kom en die orrelpype is 'n bietjie ver weg, so jy moet ergens gaan mooi luister en soek en na die kas luister en waar jy die klank hoor. So in hierdie geval is die pyp wat skree nou in die kas. So ons gaan die kas oopmaak. Soms is dit so dat die windlader op 'n plek is waar die pyp nie maklik bereikbaar is nie. En wat dan gebeur is, dan moet jy bietjie soek. Weereens gaan ons soek deur ons hand te gebruik en net liggies nie aan die pyp te raak nie, maar net te voel waar die wind uitblaas en te luister nou hoe die klank verander wanneer ons hand naby is. So daar kan ons duidelik hoor die klank word geaffekteer deur die beweging van my hand. En sodra ek dit dan nou geïdentifiseer het, dan kan ek die pyp net uit die gat uittrek en die een kant toe skuif. So in hierdie geval kan ons weer eens net 'n nota aan die stemboekie maak, sodat die orrelstemmer met sy volgende besoek aan die orrel die probleem kan identifiseer en dit herstel of verstel soos wat nodig is. Ek hoop deur wat ek nou met jou gedeel het, kan ons saam ons waardevolle orrels in Suid-Afrika onderhou. Hierdeur sal ons verseker wees dat die fondasie vir kerkmusiek in Suid-Afrika blywend sal wees.